Welkom by ons video oor die grondbeginsels van inkomste en uitgawes verstaan. Dit is belangrike elemente in die bepaling van 'n maatskappy se winsgewendheid wat finansiële besluitneming en verslagdoening beïnvloed. Inkomste verwys na die inkomste wat 'n maatskappy verdien uit verskeie bronne soos die verkoop van goedere of dienste, rente en dividende. Dit speel 'n belangrike rol in die verhoging van die maatskappy se ekwiteit. Uitgawes is die koste wat 'n maatskappy aangaan om inkomste te genereer, insluitend salarisse, huur en nutsdienste. Hierdie uitgawes verminder die maatskappy se ekwiteit, wat die algehele winsgewendheid beïnvloed. Wins is die verskil tussen inkomste en uitgawes. Dit is 'n belangrike aanwyser van 'n maatskappy se finansiële gesondheid en sy vermoë om sy bedrywighede te volhou en te laat groei. Dit is noodsaaklik om die definisie van inkomste en uitgawes te verstaan om 'n maatskappy se winsgewendheid te bepaal. Hierdie kennis help om ingeligte finansiële besluite te neem en akkurate verslagdoening te doen. Doeltreffende finansiële besluitneming berus op 'n duidelike begrip van inkomste en uitgawes. Hierdie begrip help met die beplanning van strategie vir groei en die doeltreffende bestuur van hulpbronne. Akkurate finansiële verslagdoening is van kardinale belang vir belanghebbendes om 'n maatskappy se prestasie te evalueer. Die definiering van inkomste en uitgawes verseker deursigtigheid en verantwoordbaarheid in finansiële state. Dankie dat jy ons video oor inkomste en uitgawes gekyk het. Ons hoop dat hierdie inligting jou help om ingeligte finansiële besluite te neem en die winsgewendheid van 'n maatskappy te verstaan.